julle sing so mooi, so lekker om saam met julle te sing, en Jean-André speel vandag saam met my gitaar, en jare terug het hy ons gesê, ons moet nie preek nie, ons moet net sing. So die van julle wat saam met Jean-André stem, sê net amen asseblief toch man. Great, great, dankie vir julle, dit is so lekker om saam met julle te kan wees, saam met julle die naam van die Here te kan grootmaak. Vanochtend is het so bietjie warm, en ons airconnetjies is aan. Die kinders het my dan maar so geblees daar achter, toe hulle so dans en sing en dinge doen. Ek het skoon moe geword vir hulle part, weet, want hulle het allemaal gebuig en allerhande dingetjies gedoen, so dit is fantastisch, baie goed. Nou, baie van ons mense ry, en ons gind dit vir hulle. Dit is nou een ding wat ons uitgemaak het, ek en Rita, jare terug in ons gemoed, as ons op die pad ry, en daar kom mense met 'n karavaan of 'n waantjie van vooraf, en gaan by ons verby, dan het ons sommer dadelijk gebid vir die mense, en gesê, Here, seën hulle met die verlof, seën hulle met die vakantie, dat hulle dit sal geniet, want ek denk ons allemaal van ons kan doen met die wegbreek iewers, en dit is miskien al nie nou jou beurt nie, maar jou beurt kom, en as ons het gun vir iemand anders, dan word het weer ook vir ons gegun. So ons bid vir ons mensies wat weg is, hulle hou lekker vakantie, en ons gun dit regtig waar vir ons mensies uit ons harte uit. Nou ons gesels hierdie maand, en ons is nou so in die derde sondag, denk ek, van hierdie maand, gesels ons oor die naam van die spel. En ek denk dit is baie belangrijk dat ons daarby dit sal stilstaan, net weer een keer om daarna te kyk. Oor die afgelope twee maande het ons gepraat, in oktober maand het ons gepraat oor get into the game. En een kind van God, hoor nou vanochtend, ons is vrienden, ons is familie, maar ek denk dat Standerton sal een beter plek wees as elke kind van die Here in die spel van God gaan betrokken raak. En nie net in die spel gaan betrokken raak nie, maar in die spel gaan bly. Want so baie van ons kinders van die Here, dierbare kinders van die Here, wat die Here dien uit ons harte uit, dat iewers onttrek mense. En as ek die Bybel reg verstaan, dan kom God en hy skryf voor aan jou en my, en moet ek dit miskien al sê, dis nie net 'n voorstel nie, dis 'n opdrag, waar hy vir ons sê, moet nie net in die spel betrokken raak nie, maar bly in die spel, en waarborg ek jou, dat iewers in die spel, gaan ons iewers seer kry, iewers gaan ons getackle word, iewers gaan ons versoek word, om uit te klim, en miskien al op die paviljoen te gaan sit. Nou die naam van die spel, moet ek baie duidelik vanochtend vir u sê, word vir my vervat in die rede hoekom Jesus Christus gebore is. En die rede hoekom Jesus, en ons het laatste week het ons het gesien, dat Jesus het aarde toe gekom vir jou en vir my. En nie net vir jou en vir my nie, maar ook vir my buurman, en ook vir die ou wat ek miskien al nie ken nie. Jesus het aarde toe gekom vir mense, vir siele soos ek en jy. En is ek so dankbaar, bly daarvoor my broer en sister, dat Jesus die prys betaal het, so dat ek en jy vandag kan sit, om hom te dien in gees en in waarheid, en in volheid, en in ons hele leven. Maar nie net ons nie. Ek sê dit so baie keer, die genade van die Here was meer as genoeg, as net vir my alleenig. En daarom kom die Here en hy sê, dat hy wil jou en my deel maak van hierdie spel, dat ons 'n extension, 'n verlengste kan wees, van sy genade, en dat ons het kan bedien. Hoor wat sê Lukas 19 vers 10, en dit is my so mooi, Lukas 19 vers 10 sê, dat die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore was. Die seun van die mens, en dit praat van Jesus Christus, het gekom om te soek en te red die wat verlore was. En hier is my seker die mooiste skrif, en daar is baie van hulle in die Nuwe Testament, maar dit is seker vir my een van die mooiste skrifte, want op hierdie skrif baseer ons saligheidsplan, baseer ons die feit hoekom Jesus gekom het na die aarde toe, hy het gekom om te soek en te red die wat verlore was. Nou, ek weet nie van u nie, maar ek sê dit baie keer van die kansel af, my broer en sister, en dit is dat soms lees ons die skrifte vinnig. En as ons die skrifte vinnig lees, dan neem ons nie in, ons begryp nie wat hy regtig waar vir ons sê nie, want ons gaan oor die woorde, en ons verstaan nie altyd wat hy sê nie. Nou hierdie is een van die skrifte, wat ek agtergekom het in my lewe, en ek sê nie vir jou nie, maar agtergekom in my lewe, waar ek nie mooi verstaan het nie, totdat ek die woorde gaan ondersoek het. Nou hierdie skrif word opgebreek, en ek en Rita maak dit maar een leefwijse, dat as ons skrifte memoriseer, dan vat ons sulke sleutelwoorde uit die tekst uit, en ons onthou dit, en dan het ons die tekst gememoriseer. Nou hier is een hele paar sleutelbegrippe in hierdie tekst, wat ek denk ons na moet kyk, en wat ons aandag op moet gee. Hy sê die seun van die mens het gekom.
En my broer en sister, ek dink nie, dit is vir ons nuus nie, ons is in die December maand, en in een van die dagen gaan ons Kersfees vier, en Jesus Christus is nou wel nie Kersfees gebore nie, maar dit maak nie saak nie, ons focus nie op wanneer hy gebore is nie, ons focus op waarom hy gebore is. Hy is gebore sodat mense kan vrykom, mense gered kan word. Maar Jesus het gekom na die aarde toe, en ek weet nie hoe dit gewerk het nie, dit is miskien dalk, as ek dit onthou, wanneer ons een dag in die hemel is, sal ek vir God dit vra, maar hoe dit gewerk, hoe het u dit besluit, hoe het u dit gekies? Punt is, dat die Seun van die mens het gekom aarde toe, nou my broer en sister, ek dink, dit moes een groot wonderwerk gewees het, dat God dit so beplan het en bepaal het, dat Jesus aarde toe gekom het, vir jou en vir my. Nou, Louis Malherbe, wat een baie goeie vriend van my was, en ek ken nou Louis nou nie baie goed nie, maar Louis is lang jare, as hy nou al oorlede, maar Louis Malherbe het altyd gesê, dat as daar een trekker in die mielieland bezig is om te ploeg, en hier in die land, in die mielieland, is daar hier een groot miershoop, en nou is jy bezig om die trekker dop te hou, en jy is vreselijk jammer vir hierdie mieren, want as hy trekker oor hulle ploeg, dan gaan al die mieren daarmee heen gaan, en hoe gaan jy nou hierdie mieren waarsku, dat hey, hier is een trekker op pad, en hierdie trekker gaan julle allemaal verwoes, en nou Louis Malherbe, hy het altyd die voorbeelde te gebruik, om neer te val op sy knie, en dan skreeuw hy so in die grond in, dan skreeuw hy, hey mieren, julle moet trek, hier kom een trekker, oppas, en dan vraag hy die vraag, sou dit enigszins enige iets aan die mieren gedoen het? Niks nie, miskien dalk, sou jy dalk met jou asem, sou jy dalk een paar mieren so afgestamp het van die miershoop af, ja, en hulle sou miskien kennis geneem het van, hy is gevaar, maar dit sou niks gehelp het nie. Dan sê Louis Malherbe, hy sê, hoe kan ons dan hier die mieren effectief waarsku, dat is een groot storm, is een trekker aan die kom, hoe kan ons hulle waarsku? En dan het Louis Malherbe gesê, jy sal een mier moet word, en nie net sommer een mier nie, jy sal moet een mier word, en dan sal jy moet een van die mieren word in die miernes, zodat jy een sê kan hê, en vir hierdie miernes kan sê, ouwens, hier is een trekker op pad, en hy is bedoel, hy is geskep, hy is gemaakt om jou te verwoes. En dis wat Jesus gedoen het, ouwens, dis wat God gedoen het, God het Jesus mens gemaakt, en dis een amazing verhaal vir my, om vir jou en vir my te kom waarsku teen die plan van die vijand, en ek noem dit sommer die alternatieve plan van die vijand. Die punt is, en ek dink ons allemaal is eens, die wat hier sit vanochtend, dat Jesus het gekom, maar my broer en sister, kan ek nou vanochtend vir jou vraag, en as ek net so vir een oomblik my pastoorbaadjie kan aantrek, kan ek jou vraag, hierdie Jesus wat gekom het na die aarde toe, het jy met hom vrede gemaakt? Het jy hierdie Jesus wat aarde toe gekom het aangeneem as jou saligmaker? Het jy een punt daarvan gemaakt om te sê, Here, ek wil u dien, ek wil bid, dat u in my hart sal kom woon, ek wil hê, u moet vir my vader wees, ek sal vir u seun wees. As jy dit nie gedoen het, dan wil ek jou toch vraag, my broers, moenie loop voordat ons by die punt stilgestaan het, moenie vandag hier weggaan nie. Maak een punt daarvan om vandag vrede te maak met die Here. Ek het my hart vir die Here gegee, en ek onthou dit soos gister, want dis my geboortedatum, het ek Jesus in my hart ingenooi, omdat hy gekom het aarde toe om vir my vrede te bewerk, die 26 februari 1983. En ek onthou dit soos gister, daar op 'n ou jeugkamp, tussen Newcastle en Volksrus, het ek my hart vir Jesus gegee. Jesus, hy het gekom nie net sommer nie, hy het gekom om my te red, om my saligheid deelagtig te maak. Maar dan gaan die Bybel aan, en hy sê dat Jesus het gekom om te soek. En as jy die verder lees, sal jy sien en te red die wat verlore is. Nou, hier is een paar woordjies. Hierdie woordjies soek, red en verlore. Gaan ons moet op inzoom, sodat ons net kan verstaan wat het beteken. Want toe ek dit verstaan, toe word hierdie saligheidsplan, die feit dat God vir Jesus aarde toegestuur het, word het vir my meer van een realiteit as wat het ooit in my leven was. Jy sien hierdie woordjie soek, Jesus het gekom om te soek. Hierdie woordjie soek in die Griekse tekst, en ek hoop ek gaan hom reg uitspreek, ek is nie een Grieks sprekende nie, maar ek hoor en ek lees so 'n bietjie van die woorde, maar die woordjie soek hier, kry jy net 2 keer of 3 keer in die Nieuwe Testament. En hierdie woordjie soek is die Griekse woordjie zeteio. Zeteio. Dit is nou een vreselike woord. Maar weet wat beteken hierdie woordjie zeteio? Hierdie woordjie zeteio beteken om te fokus. En my broer, ek weet nie van jou nie. Maar toe Jesus Christus aarde toegekom het,
was daar net een focus wat hij gehad het. En die focus was jij en ek geweest. Daar was niet een alternatieve plan bij hom geweest. Hij het niet homself gebezig met ander goede nie. Hij het een plan gehad, een focus gehad. En hier die focus was jij en ek geweest. Hier die focus was die mensdom geweest. En ons lees dit, en ik ga het net nou weer noem, in Hebreërs 12 vers 2 sê die Here die Bijbel voor ons, dat ons moet ons oog vestig op hom, want hy het vir die vreugde wat hom voorgehou was, het hy die kruis verdra. As Jesus nie gefokus was op die plan, hoekom hy moes kom nie, dan denk ik zou hy miskien al ook met zijn mens kon ingegee het, of opgegee, maar hy het nie. Hy het gefokus op jou en op my, hy het gefokus op wat hy moes kom doen. Dit het sy hele wese, het het oorweldig. En kan ek vanmorgen sê, hy het net hierdie een begeerte gehad. En hierdie een begeerte wat op sy hart was, was jy en ek. Ek weet nie van jou nie, my broer en sister, maar dit maak my baie special voel. Dit maak my baie special voel. Dit maak my so speciaal voel, dat Jesus het aarde toe gekom om te focus op my. Zodat ek iewers om sal dien. Die woordje verred hier is een baie interessante woord. Sommige ouwens spreek om in die Griekse tekst uit as zoudeidzo, maar jy spel hem zouzo, S-O-Z-O. Jy spel hem so. En hierdie woordje betekent drie goed. Onthou nou, Jesus het gekom om te focus op en om te red. En dit is wat het betekent, zouzo. Die woordje red betekent om te verlos, om te genees en om te herstel. Ons het jare terug het ons ou liedjie gesing in Pinksterkerk en ach, daar was sulke mooie koortjies jare terug geweest. En ek verstaan dat die moderne tyd het aanbeweeg en daar is nou nuwe goedjies op die mark en die ouens sing dit en alles. Maar daar is baie koortjies in die jare terug wat ons gesing het. Soos bijvoorbeeld hierdie enetjie, sy bloed verlos uit Satans mag. My broer en sister, weet jy dat Jesus het gekom om jou te red, om jou te verlos, om jou vry te maak uit Satans mag. Die hartseer is net dat baie mense laat toe dat hulle nog gebind is en gebind bly deur sekere dinge wat hulle doen. Nadat die Here ons vrygemaak het, nadat hy gekom het om ons te verlos, om ons te red, en dis wat hierdie woordjie red beteken, om ons te verlos uit Satans mag. Die woordjie zou beteken ook om te genees. En as jy Deuteronomium 28 gaan lees, sal jy sien dat dit waarvan hy ons genees is van slavernij en van armoede en van ziekte. Jy sien, Jesus' plan was nie net gewees, hoe kom ek sê, Godse plan was nie net gewees om ons in die hemel te kry nie, maar Godse plan was ook gewees, zodat ons hier die kant van die graf, terwijl ons nog in die lewe is, in oorvloed kan wandel, nie soos wat jy en ek dink met een greedy oog miskien dalk nie, maar op sy agenda, soos wat hy dit vir ons bepaal het, een lewe en oorvloed. Hy wil ons genees van slavernij en ook van armoede en van ziekte. Dis hoekom hy gekom het na die aarde toe. En dan, het hy ook gekom, hierdie woordjie zouzo, wat ons dan nou in die Afrikaans vertaal as die woord red, dit beteken ook om ons te herstel tot ons oorspronkelijke positie. Nou, jy sal onthou dat reg aan die begin van die skepping was het Godse plan geweest om 'n Adam in die tuin te sit, zodat hy met hierdie Adam gemeenskap kon gehad het en fellowship kon gehad het. En dit het die vijand met sy plan, het hy kom in die laat stort en het gebreek en skade gelei. En het daar een verwijdering gekom tussen God en mens. Maar Jesus kom en hy herstel weer daar die positie tussen God en mens. En dan natuurlijk die woordjie vir verlore. Jesus het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Ons het gesê dat die woordjie soek is die woord zeteo, wat beteken om te focus. Ons het gesê dat die woordjie red is die woordjie zoudeidzo, of zouzo, wat beteken om te verlos en te genees en te herstel. Die wat verlore is, die woordje verlore hier, is eigenlijk een baie lelijke woord. In die Griekse taal spreek je om uit als die woord apolumi. En die woord apolumi in Bijbelse terminologie zou iemand wat verlore is, iemand wees wat ter dood veroordeel is. En hierdie ter dood veroordeel is niet maar net om te sterf in die lichaam nie. Ter dood veroordeel in een Bijbelse terminologie was geweest verwijdering van die aangezig van die Here. So Jesus het gekom om te soek en te red die wat ter dood veroordeel was, die wat verwijder was van die aangezicht van die Here. En dit strook heeltemal met Esegiel 18 vers 20, en Esegiel 18 vers 20, en hoor nou, kind van God, Esegiel 18 vers 20 sê, dat die siel wat sondig moet sterwe, die siel wat sondig is ter dood veroordeel.
Nou, ek weet nie van jou nie, my broer en sister, maar nie een van ons wat hier sit kan sê dat ons doen nie sonde nie. Ek dink ons allemaal wat hier sit mis so af en toe die merk. Nou, as Jesus nie gekom het nie, dan was ek en jy ter dood veroordeel. Verwyder van die aangesig van die Here. Hierdie woordjie ter dood veroordeel kom ook voor in Johannes 10 vers 10, waar die Bybel sê dat die dief kom om te steel en te slag en te verwoes. Die woord verwoes daar in Johannes 10 vers 10 is ook die woordjie apolumi wat beteken, een verwydering, een ter dood veroordeling, een verwydering van die aangesig van die Here. Wanneer Jesus Christus vir ons sê wat die plan van Satan is, dan verwys hy na die duivel as 'n dief wat kom steel en slag en te verwoes. Die negatieve deel van hierdie hele tekst, my broer en sister, is juist dit, dat ons verwyder word van die aangesig van die Here. Kan ek vanmorgen vir jou eerlik sê, en ek word soms so koud hier binnen in my, die hel, kom ek sê so, dit is wat die hel gaan maak. Want daar gaan geen teenwoordigheid van God wees nie. Verwyder van die aangesig van die Here, dit is wat die hel gaan maak. Maar in ons tekst sê die Bybel vir ons in Lukas 19 vers 10, dat Jesus het gekom om te soek en te red die wat verlore is, die wat ter dood veroordeel was. En ons kan ek vanoggend vir jou sê, dat Jesus kom aarde toe, nie net om deel te wees van die game nie, maar Jesus kom aarde toe om in die game te bly. Jesus kom ook aarde toe om vir jou en vir my die game aan te kondig, om vir ons te sê wat is die naam van die game. En die naam van hierdie game, en excuses as ek so sê, die naam van die spel is, mense, dis siele, elkene van ons, en andere ook, hy het vir die vreugde wat hom voorgehou is, het hy die kruis gedra. En hierdie spoor, kan jy reg deur die Bybel, kan jy hom optel, hierdie spoor kan jy hom reg deur die Bybel, van Genesis tot in Openbaring, kan jy hom optel, dat Jesus het gekom, om te soek en te red, die wat verlore is. Wanneer Paulus dan kom, en hy sê vir ons in 2 Korintiërs 5 vers 18 hierdie woorde, en dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons ken die skrif so goed, dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en hoor nou my broer en sister, want hierdie laaste gedeelte van hierdie tekstie, sê dat ek en jy word nou, as ons kinders van die Here is, as ons Jesus aangeneem het, as ons saligmaker, word ek en jy nou ook deel van hierdie game. En hierdie game se naam is siele. En die B-gedeeltekie van hierdie tekst sê, en ons die bediening van die versoening gegee het. Hoor wat sê God, die God's Word vertaling. Die God's Word vertaling sê, God has done all this. He has restored our relationship with him through Christ, and he has given us the ministry of restoring relationships. Nou my broer en sister, as ons gedink het dat Jesus Christus uit aarde toe gekom, so dat ek en jy hemel toe kan gaan, dan het jy reg gedink. Maar jy het net 50% reg gedink. Maar Jesus Christus uit aarde toe gekom, so dat ek en jy kan hemel toe gaan, maar ook, dat ek en jy een verlengstuk sal wees in sy hand, so dat ons gebruik kan word om mense by die Here uit te kry, maar nie net mense by die Here uit te kry nie, maar ook om mense en mense en mense se verhoudings met mekaar te kan herstel. Want dis wat hierdie skrifie beteken. Die spel se naam is, mense, die verskil tussen Jesus en ons, is dat ek en jy is ook nou betrokke in hierdie spel. Ons mandaat is ook om deel te wees van hierdie spel. Ons mandaat is ook mense. My broer en sister, iewers skuur ek en jy skouers. Iewers het ons invloed met mense. Ek doen deur die jare, doen ons baie begrafnisse, en met elke begrafnis sien ek, en ek sê dit met soveel deernis en respect vanmorgen, met elke begrafnis sien ek, die mensies wat na die begrafnis toe gekom het, die begrafnisgangers, hulle kom begrafnis toe, weet jy hoekom? Want die oorledene het 'n invloed gehad. En weet jy my broer en sister, dit wat ons van enige iemand sal onthou nadat hy gesterwe het, is ons herinneringe aan die persoon, die invloed wat hy gehad het op ons. En dit is wat God bedoel het, toe hy gekom het en gesê, Jesus, gaan aarde toe om te soek en te red die wat verlore is, en nou gee ek hierdie werk van die versoening, gee ek nou aan julle oor, sodat ek en jy kan aangaan met daardie werk, en asseblief, ek wil net vanoggend dit baie duidelik stel, ons is nie Christus, en ons is nie God nie.
Maar ons is een verlengstuk in sy hand om mense uit te kry by die Here. En nie net mense uit te kry by die Here nie, maar ook mense tussen mekaar te kan laat versoen. Die Bybel sê vir ons, daar in Matteus 5, sê hy dit so baie duidelik, hy sê dat salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Nou my broers, ek wil jy met mooi dink oor die skrifie, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En die vraag wat ek het vanochtend, en nou mag dit miskien ook nie vraag nie, maar kan ek het vanochtend vir jou vraag, om jou net een bykie aan die ding te laat sit. As ek en jy nie vredemakers is nie, wat maak dit van ons? Want die Bybel sê, vredemakers sal kinders van God genoem word, en as ons nie vredemakers is nie, wat maak dit van ons dan? En dis een ernstige vraag. So my broer en sister, kan ek vanochtend vir jou vraag, dat jy en ek die idee dat ons gered is, en dat ons wat verlore was, het Jesus gevind, en hy het ons gered, sodat ons kan hemel toe gaan, dat ons daai, miskien dan net so'n bietjie opsy skyk, want ons gaan hemel toe. Ons gaan hom weer ontmoet. Ons gaan hom sien wat die engele sien, ons gaan hoor wat hulle hoor, in sy direkte teenwoordigheid. Maar tot dan, is ek en jy geroep met die oog op mense. This is the name of the game. It's the name of the game. En my broer en sister, dis hier, en nou wil ek my hart met jou deel, want ek is mos jou familie, nee. Nou kom ek quoteer net weer die skrif, Lukas 19 vers 10. En Jesus het gekom om te soek en te red die wat verlore is. 2 Korintiërs 5 kom die Bybel en hy sê vir ons in vers 18, dat ek en jy is dan nou een verlengstuk in die hand van die Here. Dit maak die taak so belangrik. Die duivel weet het ook. Die duivel weet ook dat jy en ek een instrument is in Godse hande. Dis hoekom hy alles in sy vermoë gaan doen om jou en my oneffektief te maak. Om jou en my te kry, dat ons gaan seer kry en miskien al uit die game uit gaan klim en ophou om met mense te doen te hê. Want, hoor nou hier die boetie van julle, wat sê ek vanochtend vir jou? Weet jy wie maak jou die seerste in die lewe? Mense. Weet jy wie sê die lelikste dinge van jou? Mense. Weet jy, wie skinder die meeste van jou? Mense. Maar God kom en hy roep ons, sodat ons met mense sal werk. Sodat ons hulle sal werk. En maar hierdie seerkry, en hierdie skinder, en hierdie leens wat mense van jou versprei en ronddra, hey julle ouwens, hoor nou vanochtend vir my, ek is ook mens, hoor vir my, dit maak seer. Dit poikie vir ons baie keer. Dit maak dat ons trip, en dat ons miskien al van die game wil afgaan, en wil onttrek en los. En dis hier waar hierdie pastoor nou vanochtend vir jou wil sê is, ouwens, dis hier waar die kerk inkom. Weet jy, en ek quoteer vanochtend vir Bill Johnson, en Bill Johnson sê, dat die kerk is die enigste hoop op die aarde vir die mense. Dis God natuurlijk, maar die kerk is die agent. En die kerk is jy en is ek. Dis nie iemand anders nie, dis ons. Ons is een verlengstuk in die hand van die Here. En hoor nou vanochtend, en ek hoop so, my broer en sister, dat jy hoor my hart. Dis hier, waar kerk nie net een optie is nie. Dus die ander dag het ek so tot stilstand geruk, toe ek hier die gedachte oordink, vroeg in die ochtend, terwijl ek bid, toe ek hier die gedachte oordink, en hoor my uit. So baie keer gebeur dit, dat ons God as een optie behandel. Maar ons wil hee, God moet ons as een prioriteit behandel. So baie keer behandel ons die kerk as een optie. Maar ons wil hee, die kerk moet ons as een prioriteit behandel. En iewers is iets nie ver nie. Want God het bedoel dat jy en ek in die context en in die concept van die kerk betrokken sal raak, sodat ons een verlengstuk in die hand van die Here sal wees, om ook te soek en om ook te red, en om ook die wat verlore is te vind, en hulle na die Here Jesus te lei. En alhoewel ek vind dat baie mense maak die kerk optioneel, en nie prioriteit nie, word hier die verlengstuk wat God bedoel het, van die rede, hoekom hy uiteindelik sy seun aarde toe gestuur het, word dit afgewater. Ons het die ander dag, toe sit ons in een pastorenkonferentie, en die spreker het so ons in die oë gekyk, en dit was nogal een ernstige spreker geweest en hy het baie mooi gepraat, en hy het my aan my hart gegryp. En hy kyk ons in die oë, so vir ons allemaal wat nou voor hom sit, terwijl hy met ons praat, en hy sê hierdie woorde, hy vraag,
het jij hierdie afgelopen maand iemand naar de Here toe gelei? Het jij hierdie afgelopen maand met iemand gepraat oor die Here? Het jij hier die afgelopen maand, misschien al die Jezus wie jij dien, wat sê vir jou leven gegeet en hy het, het jij hier die Jezus aan mensen voorgesteld? Het jij hom bedien? En weet je wat, mijn broer en zuster, ons pastoor het daar gesit, en die handen was maar ijl geweest van pastoren wat in een maandse tijd nie mensen naar Jezus toe lei nie. En toen gaan hij verder, toe sê hy, het jylle misschien al in die afgelopen 3 maanden iemand naar de Here toe gelei? Het jij misschien al in die afgelopen 3 maanden met iemand gesels oor Jezus? Die handen was nog minder geweest. En toen gaan hij verder en hij vraagt in die afgelopen 6 maanden. En dan wonder ik vanochtend, en ik wil nu niet iemand die handen opsteken, mijn broer en zuster, maar ziende en verstaan dat ons een verlengstuk is in die hand van de Here. Denk ik niet dat ons het enige verskoning om je weg te komen, om niet met mensen te praten oor die Here nie. Het sy door jou lichaamstaal, door jou optreden, door jou woorden, en elkeen van ons is verschillend, en elkeen van ons het een bediening, en partij van julle is herderlijk, maar mijn broer en sister, weet jy wat het betekent voor een ou om net een hand op een skouer te zetten en vir hierdie ou te sê, die Here het jou lief. Baie jare terug het ek door so'n ding gegaan, en ik kan het met jullie deel, want ons is familie. Ik heb hier een ding gegaan. En weet je, mijn broer en zuster, wat was voor mij die reddingsaspect in die ding waarin ik hier gegaan het? Ons het een zwart pastoor gehad, wat kom preek het bij ons, ook pastoor Marcus Lata. En pastoor Marcus Lata was ons spreker geweest die dag. En ons het bezig geweest, ek het samen met pastoor Pieter Woon het ons muziek gedoen. En terwijl ons die muziek gedoen het, kom pastoor Marcus Lata op en hij zei. Hij zei, ik wil jullie met asseblief, net het klomp pastoren. Hij zei, ik wil jullie met asseblief opstaan en net naar elkaar toe draai en elkaar een drukkie gee. Hey, mijn broer, sister, weet je hoeveel kracht is daar in een drukkie? En ik het maar gespeel, ik het basgitaar gespeeld bij het stadium. En Jandra, ik het zo jaloers geraakt toe jy die bas so tikkel vanmorgen. Jong, hij tokkel hem allemaal mooi, nee. Ik het die basgitaar gespeeld en gespeeld en iwers op een stadium. Toe wijs pastoor Pieter Woon van mij, ik moet afgaan. Ik moet ook een beetje daar tussen die pastoren bewegen en ik ga toe nou af. En ik was skaars op die vloer geweest. En onthou nou, ek gaan dier een ding. Kan ek net vanmorgen, want jullie kyk my nou allemaal so aan, kan ek net gauw hoor, wie van jullie het al dier so'n ding gegaan? Dat ik nog niet alleen nog voel vanmorgen nie. Ons allemaal het al so dier een ding gegaan, nee. So dier een ding gegaan. En pastoor Marcus Lata het naar mij toe aangestap gekom en hy het my net aan mijn skouers gegryp. Ik heb hem in zijn oor gekeken en hij heeft mij gekeken en hij heeft mij een hak gegeven. En mijn broer en zuster, ik weet niet hoe ik het, maar ik heb begonnen huil en ik heb ervaren hoe die Heer mij vrijmaakt, mij losmaakt van hy ding. Kan ik vanochtend vir jou sê, ons is een verlengstuk in die hand van die Heer. Ons is een verlengstuk. Dat maakt zaak. Hoor van mij, dat maakt zaak hoe jij andere mensen laat voelen. Dat maakt zaak, want jij is een verlengstuk in die hand van die Heer. Om te zoeken en te red die wat verloren is. En die week het ek een oproep gehad van mensen wat sê, is daar iemand wat zwaar krijgt, ons al vir hulle kospakkies vat? En ek het gesê en die mensen het gevat, en ach my broer en sister, die joy wat uit het uitkom, God het die persoon gebruik als een verlengstuk in die hand van die Here, zodat die Here uiteindelijk vir daar die mense dit kan recht krijgen. Maar my broer en sister, kan ik vanochtend ietsie van mijn hart afkrijgen? Ik leen die week in die bed, terwijl ik oor hierdie gedachte mediteer, leen ik in die bed en die Heere praat met mij. En ik hoor baie duidelijk, sê die Heere vir my, hoekom gaan ons kerk toe? Hoekom doen ons dit? Hoekom kom ons elke zondag bij elkaar? En misschien dan gaan ons een wye spectrum van antwoorden krijgen vanochtend, maar een van die antwoorden is, dat baie van ons kom kerk toe, en asseblief, ek sê dit met respect, hoor, baie van ons kom kerk toe om geblees te word. Want joh, die muziek blees my, en die mensen blees my, en die fellowship blees my, en die woord blees my. En weet jy, my broer en sister, dat eindelijk is kerk niet bedoel om jou te blees nie. Excuse, ek wil jou nie skok nie. Maar kerk is niet bedoel om jou te blees nie. Kerk is niet een blees me klap nie. Kerk is bedoel om voor jou en voor mij toe te rus voor ons dienstwerk.
Ek het 'n pastoor gehad, pastoor Henry Booyens, en iemand het na die diens na hom toe gekom en gesê, en hy het in Engels gepreek, en dit was in Natal gewees, het hy opgetree, en na die tyd toe kom die persoon na pastoor Henry toe en sê, "Oh pastor, you've blessed me today." En pastoor Henry was 'n redelike uitgesproke, reguit, ferme man gewees, en hy het gesê, "Oh, I'm so sorry to hear that. Because I wasn't supposed to bless you, I was supposed to kill you." My broer en sister, kerk is nie een bless me club nie. Kerk is een plek waarna toe ons kom om toegerus te word, sodat ons een verlengste kan wees in die hand van die Here om mense. En ek denk omdat ons dit laat ontaard het in die bless me club, het die kerk, en ek bedoel dit verskriklik met groot respect, het die kerk in 'n groot mate laks geword, om nie uit te kom by dit wat God ons voorgeroep het nie. Hoor die erns van die saak, my broer en suster. Die erns van die saak is, dat ek en jy is 'n verlengstuk in die hand van die Here om mense te bereik. En nou wil ek vanoggend vir jou sê, en ek bedoel dit uit my hart uit, ek wil vanoggend vir jou sê, dat ek en jy kan dit eintlik nie bekostig om 'n grudge teen iemand te hou nie. Ons kan nie. Ons kan dit nie bekostig om onvergewensgesindheid in ons harte toe te laat nie. Nie met die wete dat die Here my en jou geroep het om 'n verlengstuk te wees in sy hand nie. En daarom, my broer en suster, is het so belangrik, as jy vanoggend hier sit, nie om gebles te word nie, maar om toegerus te word, wil ek vanoggend vir jou sê, raak ontsla van jou grudges. Raak ontsla van jou onvergewensgesindheid, want God het vir jou 'n hoë roeping, en die hoë roeping is om 'n verlengstuk in sy hand te wees. En ja, my broer en suster, ons allemaal gaan deur goed. Ons allemaal gaan deur dinge, ons allemaal het al seer gekry. Ek denk as ek 'n papier moet uitdeel en sê, skryf my van jou seer op, neer op die papier, denk ek gaan ons 'n boek skryf aan die einde van die dag. Van die kere wat ons seer gekry het, en hoor vanoggend vir my, hierdie seer kry is gefokus om jou en my uit die game uit te kry. Sodat ons sal ophou om met mense te praat. Sal ophou om vir mense te vertel van die liefde, van die vorige keer toe ek het gedoen het, het ek so seer gekry. Satan het het reg gekry om die kerk so te besoedel, want die kerk was eintlik 'n plek gewees waar mense in vrede moes saamleef. En ek het nou gedog, ek gaan 'n amen kry nou hier. Die kerk was bedoel gewees om 'n plek te wees waar ons in vrede saamleef. Ons het 'n lang ruk terug, het ons gepraat oor die hoeksteense skrif, en dit staan in Haggai 2, en in Haggai 2 staan daar geskrywe dat die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroeëre. En dan sê die B-gedeeltjie hierdie woorde, en op hierdie plek sal ek my vrede gee. My broer en suster, kan ek vir jou vra vanoggend, waaragtig voor die Here, wandel ek in die vrede elke dag van my lewe, of is dit maar net iets wat op 'n hoeksteen geskrywe staan? Het ek die vrede van God in my hart, wat ek projekteer na ander mense toe, want hier is 'n groot ding vir my, ek kan nie sê dat ek het vrede en ek gee dit nie, ek kan nie sê ek het genade en ek gee dit nie, ek kan nie sê ek het liefde en ek gee dit nie, want dan is iemand besig om vir my te mislei iewers. Want as ek vol is van die liefde en die vrede en die genade en die aanvaarding en noem dit wat daar is in die Here, as ek vol is van dit, dan gaan ek nie anders kan as om dit te projekteer nie, as om dit te gee vir mense nie. Maar die kerk het het reg, of die Satan het het reg gekry om die kerk so te besoedel, want my broer en suster, mense in kerke kry dit nie eers reg altyd om in vrede saam te lewe nie. En dit breek my hart. Dit breek my hart as ek sien dat mense wat hulle self kinders van die Here noem, nie in vrede met mekaar kan wandel nie. Maar God het gekom om ons te geroep en hy het vir ons 'n verlengstuk gemaak dat ons sy vrede sal verkondig. Hoe kan ek sy vrede verkondig, as ek nie in vrede met my broer saamlewe nie? Daarom moet ons dit doen. Ek maak klaar, so binne 'n paar minute. Maar daar is 'n man gewees, 'n groot sendeling, met die naam van Stanley Jones. En joh, ek wil sommer huil as ek daaraan dink. Ek kry soms 'n knop in my keel, as ek aan hierdie ding dink. Stanley Jones was op 'n sendingstrip gewees, 'n sendingstog, was hy na Indië toe. En daar het hulle probeer om die Indiër mensies in Indië te bereik, Bangladesh en al die plekke daar. En op 'n stadium het Stanley Jones het reg gekry, hy het het reg gekry om met
Mahatma Gandhi een afspraak te krijgen. Nou, Mahatma Gandhi is die leier van die Indiër geloof. Stanley Jones heeft een afspraak gekregen met Mahatma Gandhi en hy het vir hom hierdie vraag gevra. Stanley Jones vraagt voor Mahatma Gandhi hierdie vraag. Vraag vir hom, hoe kan Christendom meer aanvaarbaar word in Indië? So hierdie gelovige, hierdie sendeling, vraag vir hierdie Indiër gelovige man, om sê, hoe kan Christendom meer aanvaarbaar word in Indië? En Mahatma Gandhi het hierdie woorde gesê, en dit het my tot stilstand gerik, my broer en sister. Mahatma Gandhi het gesê, I would suggest, first, that all of you Christians begin to live more like Jesus. Mahatma Gandhi het na hierdie stelling het hy gesê, I like your Christ, but I don't like his followers. My broer en sister, as ek en jy die opdrag, as ons hierdie opdrag, hierdie verlengstuk, wat God bedoel het ons moet wees, as ons dit effectief wil uitlewe, denk ek, gaan ons op een punt kom, waar ons nie programme en lichte en rook en airconditionings en al hierdie goeders wat ons doen om mense te trek. Dan gaan ons ophou met dit, maar die enigste manier wat ons gaan moet doen is om to be more Christ-like, om meer te lewe en te wees soos Jesus Christus. Die Bijbel komt voor ons in 1 Johannes 2 vers 6 en hy sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het. Om te wees soos wat Jesus is. 1 Johannes 2 vers 6 in die message vertaling sê, anyone who claims to be intimate with God ought to live the same kind of life Jesus lived. Ek denk dat is het een manier, my broer en sister, hoe ons die wereld gaan bereik, hoe ons hulle gaan soek en red en die wat verloren is en het gaan wees dat ek en jy sal begin wandel soos wat Jesus gewandel het. Ruth Graham, die groot prediker, Billy Graham's vrouw, Ruth Graham, skryf een boek en in haar boek, die boek sy naam is Legacy of a Pack Rat, skryf sy van een en ander man met die naam van Pashi en dis soos in ernstig. Pashi het in California of in Carolina, North Carolina, het hy gaan swat. En toe hy daar kom, het die Grahams met hom bevriend geraak. En die Grahams het met hom begin praat oor Jesus. En sy antwoord, Pashi se antwoord was gewees, I would like to believe in Christ. In fact, we of India would like to believe in Christ, but we have never seen a Christian who is like Christ. Dit het daar in die dink gesit. En dit wat sy oor gedink het was, hoe is een mens wat soos Jesus is? En ek denk dit sit my ook een bykie aan die dink, my broer en sister, want hoe is jy as jy soos Jesus is? Is het sy wonderwerke? Is het die mense wat hy opgewek het uit die doodheid? Is het sy liefde? Is het sy prediking? Is het sy wijze? Hoe is een mens wat soos Jesus is? Want as ons meer soos Christus moet wees, hoe gaan ons moet wees? Nou ons, ek kan nie vir jou sê hoe om Christ-like te wees nie, maar ek kan vir jou sê hoe Jesus is. En ons het jare terug het ons ou liedjie gesing en weer wil ek sê dat daai ou liedjies was my so mooi gewees, maar daar was groot salving op dit gewees. Maar julle wat nou al baie lang in die Pinkster is sal hom onthou. En ek hoop ek gaan hom reg kan sing vanoggend. Te wees soos Jesus. Te wees soos Jesus, ek verlang, te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig, ek verlang te wees soos hy. Ek denk hierdie koorkie spel uit hoe Jesus is. Ons hoor dit. Te wees soos Jesus, so rein en heilig en so sag en nederig. My broer en sister, kan ek vanochtend net kort vir jou sê, dat as ek en jy wil wees soos wat Jesus is, gaan ons een rein leven moet lei.
Ons gaan een rein leven moet lei. Die woord vir rein hier is een woord wat betekent skoon en onberispelijk en blameless en skuldvrij. Kom ons hoor dit net weer vanochtend. Skoon en blameless en skuldvrij. Die woord hier impliseer een rein hart wat gereinig is door vier gelouter. En dat is precies hoe kom die Heilige Geest gekom het. In Matteus 3 vers 11 sê hy, dat Jezus zal jou en my doop met die Heilige Geest en met vier. En die ouwe mense het gesê, die vier brand alles uit die ouse leven uit wat niet daar moet wees nie. En misschien dalk het ons als Pinkstervolk weer nodig om gedoop te word met die Heilige Geest en met vier. Dat ons rein leven sal wandel, dat ons woord ons eer sal wees, dat ons belofte sal hou, dat ons sal doen en wees soos wat Jezus was. Je ziet mijn broer en zuster, en hoor mij mooi vanochtend. Ons bedien nie net een woord nie. Ons sê nie net vir mense dat Jezus het jou lief nie. Ons bedien ook een geest. En als die geest van jou niet rein is, nie, weet je wat bedien jij? Je bedient die geest waarin jij wandel. En ons moet een rein geest hê. En daarom, mijn broer, mijn zuster, jij en ik, wat een kind van God is, maak dit met jouself uit. Maak het met jouself uit. Hoe gaan het wees? Gaan ek een verskeilde agenda hê? Gaan ek die Here so dien, een voet in die wereld en een voet in die kerk? En wow, hoe gaan het wees? Ek gaan een rein hart hê, zodat ik die Here kan dien en een verlengste kan wees in sy hand. Ik lees verder. En die ook hoortjie sê, so rein en heilig. Het jy geweet dat die Bijbel kom vir ons daar in 1 Petrus 1 vers 14 tot 16 en hy sê dat ek en jy moet heilig wees, soos wat Christus heilig is. En niet een van ons kan vanochtend misschien al sê ons is heilig, maar ons kan toch sê ons is heilig. Want die woord heilig betekent ons is afgesonder tot God. Ons is afgesonder tot God. Ek en Rita is in 1984 getrouwd, die 11 februari, en as ek my lewe oorkry, doen ek het weer. Trou ek weer met haar. En ons is al hele paar jaar met elkaar getrouwd. Maar kom ek sê vandag vir jou, ek is afgesonder tot my vrou. Ek het nie oë vir 'n ander vrou nie. Ek kyk nie oor die draad nie. Ek het my mind opgemaak, dis my vrou. Ek loer nie oor ander kant die draad nie, dis my vrou. Ek het my mind opgemaak, ek gaan God dien. Ek het my mind opgemaak, ek gaan afgesonder wees vir sy dienswerk. Hoe staan die saak met jou, my broer en suster? Hoe staan die saak met jou? Kom ek kerk toe om geblest te word, of kom ek kerk toe om toegerust te word, omdat ek afgesonder is? Jesus was afgesonder, hy het nie 'n verskeilde agenda gehad nie. Hy het nie twee agendas gehad nie. Sy agenda was geweest om siele te soek en te red die wat verlore is. Hoe gaan dit wees met jou en met my? En dan gaan hy ook koortjie aan, my broer en sister, en ek maak hom klaar. Hy sê, so sag en nederig. So sag en nederig. Ja, julle ouens. Ja, julle ouens. Hoor vanochtend vir my. Hoor vanochtend vir my. Die woordjie sag en die woordjie nederig kom ook in die Bijbel voor. En die woordjie sag kom in Matteus 5 voor. En hoor wat sê hy. Hy sê, salig is die sagmoediges, want hulle sal die Here sien. My broer en suster, sagmoediges. Ek word hartseer as ek dink daaraan, hoe hard kinders van die Here geword het. Hoor my uit, kind van God. Ek raak hartseer as ek dink daaraan hoe hard kinders van die Here geword het. Maar as ek sien, Jesus was sag geweest. Jesus was ferm. Jy het hom nie net sommer, meek doesn't mean weak. Jy het nie maar net oor hom geloop nie, maar hy was sag geweest vir die sondaar. Hoe staan die saak met jou, my broer en suster? Hoe staan die saak met my? Nederigheid. Nederigheid beteken nie om minder van myself te dink nie. Maar nederigheid beteken om minder aan myself te dink. En so baie keer dink die kerk net aan self. Net aan ons. Net aan my. I, me and myself. En eintlik gaan het nie daaroor nie. Te wees soos Jesus. Hoekom sê ons so? Want Jesus het gekom om te soek en te red die wat verlore is. En nou kom hy en hy gee vir jou en vir my die stokkie. En hy sê, gaan, soek en red die wat verloor is, natuurlijk in die naam van die Here. Natuurlijk in die naam van die Here. As ek 'n korporaal in die weermag was, dan zou ik nou vir u gesê het, wie van u wil op aandag spring, en sê, Here, ek meld aan. Ek meld aan vir diens. Here, ek is misschien nog nie daar nie,
maar ik meld aan vir dienst, so dat die in my sal werk. My hart sal werk, Heere, dat ek een verlengstuk sal wees in die hand van die Heere, om gebruikt te word tot sy eer. Wie gaan samen met my staan? Heere, ons besef vanmorgen dat U die stokkie vir ons gegee. Heere, U die stokkie vir ons gegee. Heere, U het gekom en U het die fondasie gelê, U het die verlossingswerk begin. En Heere, wat ons nou moet doen, ons moet aangaan met dit. Heere, dat ons Jesus aan mense voorstel. En Heere, U bekragtig ons. Want toch sê U dit vir ons daar in Handelinge 1 vers 8, dat julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. Heere, U geef ons die krag om het te doen. Maar Heere, so baie keer intimideer die dinge wat met ons gebeur het, ons uit die krag wat U vir ons gee. En Heere, so baie keer swoeg ons die knie, voor dit wat met ons gebeur het, en die seer, en die eina, en die getekkel op die veld. Heere, boelie dit ons uit, uit die krag wat U vir ons gee. Maar Vader, ons staan vanmorgen voor U. En Heere, ek wil my hande opsteek vandag. En Vader, my gebed is, soos wat Catherine Kuhlman gebid het, if you can use anything, Lord, use me. Heere, as U reguit streep met 'n krom swaard kan trek, Heere, gebruik ons. Ons staan vanochtend in die diens, ons meld aan vanmorgen, Vader, dat U ons sal gebruik. Heere, dat ons Jesus vir mense sal wees. Heere, dat ons Jesus sal wees, so rein en heilig en sag en nederig, soos wat die ou koortjie sê. Tot eer en verheerliking van U lieflike naam. Vader, ek kommandeer vanochtend elke kind van God wat hier staan vanmorgen op. Ek kommandeer hulle op, Heere, dat hulle vir hulle self 'n target sal stel om iemand na Jesus toe te lei. Om met iemand oor die Heere te gaan gesels. Om iemand te nooi om na die kerk toe te kom, so dat daar die iemand, daar die persoon, toegerus kan word, om weer een sielewenner te kan wees, tot eer van die lieflike naam. En ons sê vir die dankie daarvoor, Heere. Kom word verheerlik in ons midde, Heere, is my gebed in die naam van Jesus. Terwyl pastoor bezig was om te bedien, kom hierdie koortjie by my op, en ek vraag vir die Here, maar hoekom kom hierdie koortjie by my op? Hoekom kry ek hierdie gedagte? En die koortjie sê, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. En ek weet nie wie vanoggend die staan, wat voel, Here? Ek het daai liefde nodig. Ek moet vanoggend Jesus se liefde ervaar. Soos pastoor gesê het, ons gaan deur dinge. Ons gaan deur moeilike tye. En hy sit dalk vanoggend hierso of staan vanoggend en sê, Jesus, ek wil die liefde ervaar. En ek het pastoor gevra om hierdie koortjie te speel vir ons, en ek wil hê jy moet saam met ons sing, en dan ga ek vir ons afsluit. Karakter is deel van wie jy is, Heere. En Heere, vanoggend, waar ons dalk twyfel, waar ons dalk voel, Heere, ek moet die liefde ervaar vanoggend. Is my gebed dat die liefde sal openbaar en elke van ons heen.
Jy sal toevou met die liefde. Jy sal vastdruk teen die bors, soos Johannes op die bors gelê het om die hartklop te hoor. Heer, dat ons werkelijk vir oggend die hartklop vir ons sal hoor. Heer, die plan vir ons, Heer. Heer, die perfecte plan, die perfecte liefde vir ons. En ons sê vir dankie daarvoor. Amen. Mag jy wonderlike middag hê. Dankie. As never fails.